Is dit ooit gedink het van Januarie, Februarie, die wêreld is so dik mekaar en ons is hier vandag en vir die eerste keer kan ons dan saam kerk en vir die tweede keer. Maar niemand sou ooit kon dink dat dinge so vinnig kan eskaleer en dinge kan so roekeloos onseker raak nie. En ek praat nie eers van die pandemie nie, ek praat sommer van die ongelooflike onwetteloosheid in die wêreld wat op hierdie stadium so vinnig toeneem. En dit laat my dink aan die dae van Noag wat die Here ons gesê het, net soos in die dae van Noag. En ja, mens kan nie help te wonder waant is hierdie dinge op pad nie, hoe vinnig die dinge gaan gebeur nie. En ons moet maar net altyd boontoe, want ons weet ons verlossing is voor. En ons moet ook reg wees. So op daai noot wil ek regtig vandag se preek gaan vir julle antwoorde gee en gaan vir julle regtig troosting bring in die tyd wat ons op nou is en dat ons mekaar met jou op mekaar moet bystaan en ja, en moet omgee en liefde gee daar buite, want dit is wat op die stadium nodig is. So ons gaan 2 liedjies sing vir die voorafsang en dan gaan ons begin met die verrigtinge. So ons eerste een is al julle volke klap julle hande. Ons gee vir God al die eer, hy bly in beheer. Maak nie saak waarheen ons beweeg nie, ons weet hoe die storie gaan eindig. So kom ons gee vir hom die lof en die eer toe, dat hy dit wat hy doen en hy maak nooit foute nie. Declare
Dit is baie lekker om die saam met ons, dankie dat jy die moeite gedoen het, met COVID te trotseer. Ek voel ek is al op die kerk, ons is vanoggend by die 8 uur so gewees, en dankie dat jy is dan vanmorgen, ek waardeer het ook. Ek weet nie eers of mense nog by ons nie, is op besoek nie, dan as het so, dan wil ons van net vir jou baie welkom sien. Het is baie lekker vir my nie te wees, dankie vir die kinders op het wees, ek weet, dit is nou vir julle, die tweede sondag gaan die kerk, so van volgende sondag af, dan gaan julle begin met julle kinderbediening, maar Marco is bietjie geslag in die tanden, verstand uitgehaal, so die man mag ek seker nie meer preek nie, want hy gaan sonder verstand preek, en hy heel dit nog, so ons hoop hy is volgende week, ek ken nie meer, so ek glo dat julle sal tydens die diens verstaan ook om ek vanmorgen so aantrek, ek hou nie van so voorbeeld wees nie, maar ek het 'n pleit wat ek saam vandag die eerdienst saam met julle gaan doen. Almal is hier dis weer sondag se tema gewees, as jy kan onthou, toe het ons maar hier so ek het hier saam vanmorgen, dankie vir die goed, kom ons vir die Here se seën, en dan begin ons. Die Here, jou God, is by jou. Hy is die kruisman, die soldaat, die held, wat red. En hy is vol vreugde oor jou, opgewonde, sing hy oor jou, in sy stil tevredenheid, wat het jou lief. En hy jubel reg oor jou. Genade vir jou, vrede van God, jou Vader en van sy Seun Jesus Christus, deur die werking van God se Heilige Gees. Amen. Ons gaan 'n loflied sing, staan helderlig. Kom ons doen dit saam. Thank you.
baie lekker. Dit is deel van ons jeugdspan, vir haar geleentheid gee, om saam met haar spanetjie vir ons die dienste te lei. Hallo julle. Dit is bedankt aan sy, dit is Hallo julle, ek het gesê vir radio, ek sit gewoonlik agter die kas, so dit is my baie lekker om julle te kan sien vandag sonder 'n swart bakker voor my hand. Toe ek vandag hoor, dat ons die kleintjies gaan doen, dat ons goeie saam gaan bring. Hy is gegaan. Wie van julle weet wat is dit? Waar is die kinders? Wat is die gek? 'n foon. Het jy 'n foon, nee? Nou kan julle daai wat gaan ons speel vandag. Ja, 'n foontjie. Ken julle dit? Wie ken dat? Julle almal ken dit nie. Nou staan ons baie bekommerd oor hoe stel foontjie in kerk speel met social distancing. So ons gaan dit probeer. Die kinders wat bereid is om saam met ons te kom speel. Sit gou jou maskertjie op, jy ook. En dan kom staan hulle vir ons hier op voor die kampus. Nou, vir die van julle wat nie telefoontjie ken nie, telefoontjie is wanneer iemand 'n boodskap gee, en hulle fluister dit vir die volgende ene, en daai fluister dit vir die volgende ene, en vir die volgende ene, en dan kyk ons op die boodskap aan die einde, dieselfde is wat dit is aan die begin. So maak seker jy staan lekker arm wat tegen mekaar, en as jy mekaar fluister, dan mag jy nou net weer jou masker in die oor fluister, jy mag nie die oor vat, en mooi binne sê nie. Kijk, is julle weg? Sy het gehoor dans, baie mooi julle, ons het begin met kom ons dans, wat dan? So hulle het goed gedoen. Nou gaan ek julle op die toets. So nou kan ek jou daar te sê, kijk, dit is nou moeilijk, nee. Die sin was, luister en oordeel. Baie dankie. Nou, kinders, net gehad van ek die hele doel van die besteed wees, partykeer kom 'n boodskap 'n bietjie verkeerd by jou uit. Okay. En partykeer sê iemand als fris jou iets verkeerd. Partykeer hoor iemand per ongeluk iets verkeerd. So daar's twee dinge wat hierdie stukkie vandag met ons gebeur het. Die eerste is, ons moet altyd baie seker maak wat die boodskap is voor ons dit doen. En die ander ding is, en dan kan ek nie nou die ander ding is wat ek wil sê. Kom ons trouw nou. Ek het goed gedoen. Dankie julle vir. Baie dankie. Dankie. Ek het soos julle nou maar hierdie tyd het ons wat ons nou COVID en ek wil eintlik nie daar praat en dit is baie nou verder afvoer. Maar ek dink dit is belangrik dat ons dalk oor hierdie aspek praat, want daar het opgegeen dat COVID in die grendeltyd en dan nuwe terme wat ons gehoor het en ek ons hele lewe sit verander met maskers, distansering, ons kan nie reis nie. Maar wat ek weet dat ook baie uitgestaan het vir die tyd, veral die tyd toe ons toegesluit was, dat mense baie tyd gehad het om op die te spandeer, is dit die woord fake news. En vooral van Amerika af
sekere mense gevind dat dit nie waar is, goed wat gesê word, drink net hand sanitizer, dan sal jy nie COVID kry. Drink net warm goed, eet nog, jy weet, en dan, wie is dood, ek bedoel, so my sister, hulle was nog keer by jou dood. Jy weet, dan hy nog steeds dit, so ek het dan word jy ons dood, dan word jy daar, jy is geskei, dan word jy dit, dan word jy dat, en ek denk, jy het ook al baie keer goed gehoor, wat jy verskriklik bestel, en dan kom jy dan achter, want dit is volk nies, dit is raar, nie die waarheid. So ek het raar in die tyd gevonden, wie kan ek glo, en wat kan ek glo wat ek lees? As ek ons my goed aanstuur, want is dit jy die waarheid? Of is dit alleen, is dit vals? So ek weet nie of julle ook geconfronteer word met dit, maar dit is baie belangrik om die waarheid te glo. Want kijk, dit wat jy glo van het definitief 'n impak op jou lewe. Wat jy glo, beïnvloed jou binneste, jou binnekant. In terme van jou emosies, in terme van jou gesindheid, jou ingesteldheid, jou algemene geestestoestand, soos vrede, geloof, hoop, word alles beïnvloed deur wat jy hoor of lees en jy glo. So dis eintlik nogal baie belangrik as ek ook dit sê, is dat hoe beoordeel jy iemand se oordeel? Dis eintlik die boodskap van. Hoe beoordeel jy iemand se oordeel? Want iemand se oordeel is wat hy hier skryf of wat hy vir jou sê. Dis sy oordeel. Hoe beoordeel jy of dit die waarheid is? Dat is 'n belangrike vraag met betrekking tot myself. Want ek oordeel ook oor myself. Ek dink ook nog oor myself. So, na wie luister ek oor my? Wie glo ek oor my? Glo ek myself, my denke? Glo my gedagtes, glo die speel? Glo ek my maatjie of my man of vrou, my ouers, my vriende? Wie glo jy oor jou en wat glo jy oor jou? Maar dit ding moes die samenspoor is om te hoor, wat glo ons vir God? Want hierdie tyd word verskriklik baie uitspraak gemaak. Verskriklik baie oordeele word gevel oor God en oor gelowiges en oor godsdienst in die geheel. Ons is besig verlede week weggespring met 'n reeks wat ons die jaar gaan vat na die einde toe oor die 12 klein profete in die Bybel. Ek weet nie of julle nog geweet het, daar's groot profete, Jesaja, Jeremia, Esegiel, en dan is daar 12 kleiners. Nou verlede Sondag het ons die 10de een gehanteer uit Haggai, wat 'n baie, vir my persoonlik 'n baie besondere skrifbeskryf is. Van ander, moet net nie stop. Hou aan glo, hou aan oefen, hou aan water drink, hou aan om jou distansie te hou aan om jou masker te dra, hou aan lief hê, hou aan. En wat ek moet nie aan met die stop, dit was die boodskap. Nou kom ons by die 9de klein profeet. En sê daar is Sefanja. Nou, ek wonder wie van julle het al Sefanja gelees? Want dit is goed, wat ons nie so my lees. Ek het agter, ek bedoel, mense weet gepraat het en gesê, ek moet eens gehoor. Maar ons het 'n minister gehad, Sefanja, as julle kan onthou. Sefanja, sy naam beteken gekoester deur God. Special mooi, koestering. Dis wat ons almal soek, nurturing, treasured by God. So, hierdie ou sy naam stel van iets baie spesiaals. Nou, as jy gaan begin lees by Sefanja 1, dan begin hy met die geskiedenis van Sefanja. Hy vertel vir jou wie Sefanja se pa, hy vertel vir wie was daai een se pa, en dan tot by daai een se pa. So, op die einde kom jy agter dat Sefanja sy oupa grootjie was Haggai gewees.
Nou, kom ek dit te veel so verduidelik, Hiskia, ekskuus, Haggai, verlede week sal Haggai. Hiskia was die grootjie van Sefanja. So, kom ek dit vir julle sê, Sefanja kom uit 'n grand geboortelyn. Want Hiskia was 'n grand man. Hy het die volk van God wat verdwaal was en wat weggeleef het van die Here af, het hy teruggebring. En so het sy kind weer teruggebring. En so het sy kind voortgesit by die goeie werk. Nou het hulle weer die spoor byster gemaak, die volk. En hulle is in ballingskap. So dit was vir Sefanja baie sleg. Van in sy geskiedenis net, sy oppas het 'n amazing werk gedoen om die mense by die Here te kry. En nou leef hy in 'n tyd waar die mense nie by die Here is. Ons lees in die 1ste tot die 3de hoofstuk, lees ons oor die redes hoekom dit nie goed gaan met die volk. Die eerste rede is Jerusalem het 'n stad vol onreg geword. Daar was boosheid in die stad. Hy was besoedeld, sê die ou vertaling. Daar was 'n besoedeling in die stad. Mense is verdruk en onregverdig behandel. En in die Bybel is dit ons nou altyd baie gehoor dat God haat onregverdigheid. Mense wat verontreg word. Tweede ding wat daar gebeur het in die stad is die amptenare was korrup. Regters het nie meer regspraak gelewer. Dit is valsheid gelewer. So hulle was vals, presies dit fopnuus van hierdie fake news ding was al in daai tyd daar. Al was daar nie sosiale media. Die profete was soos wolwe, skryf Sefanja. Hulle het net aas gesoek het. So hulle het nie meer 'n werk gedoen nie. En die priesters het nie meer vir die volk gepreek. Die priesters het nie meer vir die volk die wet en die wil van die Here vertel. En in hoofstuk 1 tot hoofstuk 3 vers 13 praat Sefanja 16 keer oor die volgende sin. En miskien moes ons omgeroep sê, die Here, die dag van die Here kom. Die dag van die Here gaan kom. Nou, kom ek gee 'n bietjie agtergrond vir julle van hiervoor. As daar verwys word in die Ou Testament na die dag van die Here gekom, dan word dit altyd daarna verwys as God se oordeel, sy wraak, sy toorn, verwoesting wat die mense gaan uitspeel. Hy gaan hulle vernietig. So wanneer jy hoor die dag van die Here kom, hoor, wat jy bid. Dit is onmiddellik soos 'n troostvonnis wat oor jou uitgespreek word en jy weet, as die Here gekom, wag daar ellende vir jou, want hy gaan jou bykom, wat jy droog maak. Jy diep droog maak. En dan, by hoofstuk 3 vers 1 na 13 se kant toe, as jy die boek lees, maar proef, dat is echt baie donker ding van hoofstuk 1 af, dan ewe skielik is ons die woorde van helder lig en light of the world later gesien. Dit is asof van ewe skielik, van een vers na volgende vers, 'n lig wat kom, 'n wending kom, 'n verandering kom, van tramp, van dit is somber, en dit is donker, en dan van die Here, dit word vertel wat alles verkeerd doen, en hulle is soos wolwe, en hulle, alles is sleg, dit is baie depressie, en dan ewe skielik, kom maar 'n lig. Sefanja 3 vers 4. Hoor jy hoe hy begin? Jy, tot nou toe was dit treur, huil, kwaai, dit is nie lekker nie. En ewe skielik begin dit te sê, jy Israel, wees met alles wat jy is, vrolik bly. Sien jy, hoe change it, hoor jy? Jerusalem, die Here het 'n einde gemaak aan jou straf. Hy het jou vyand al 'n pad gee. Die koning van Israel, die Here is by jou. Jy hoef geen ramp meer te vrees. Daardie dag sal daar vir Jerusalem gesê word, moenie verder bang wees. Sion, moenie jou hande moedeloos laat hang. En hier is waarmee die diens begin. Dis my so mooi hier. Dis van die mooiste teksverse in die Bybel. Die Here jou God is by jou. Die krygsman, die held, die soldaat, wat die oorlog wen, hy red. En dan kom hy en hy is fokus op 3 aspekte. Hy is vol vreugde oor jou, is opgewonde oor jou. God is opgewonde oor daai mense. 2, hy is stil tevrede in sy liefde. Hy is lief vir julle. En 3, hy jubel en juig
Nou, dis waar ek hiermee kom. Van die 2 Hebreëse woordjies van hy liewe juig oor jou, sê eintlik hy dans oor jou. Hy dans op die maat van musiek en sing oor jou. Soos wat 'n bruidegom en sy bruid dans, mooi musiek, sê God, wat hy met hulle doen. Dit is vir my 'n ongelooflike stuk in die Bybel. Dan sluit hy hierdie stuk af met die pragtige woord. Ek gaan julle lot verander. Ek gaan julle verander en dis hoekom die preek eintlik vanmôre in my hart neerkom oor verlies. Daar's areas in die lewe wat moet verander. Jy moet beter. En die teologiese woord daarvoor is bekeer. Sofania se hele boodskap sluit af met keer weer terug na die Here toe. En dan sê hy, julle sal wat ek nou sien met julle eie, dis die absolute waarheid. Ons kan dit glo, dis die vol nuus. Maar, so, kom ek vat 46 ure se voorbereiding en try dit 20 minute met julle deel. Kom ons try dit oop breek. As jy dink kom met die soos ons moet iets ontgin, iets uit die grond uithaal. Ons moet verras word daardeur. Maar ek is so bekommerd wat ek met julle wil deel, want ek het so ure in die teks gesit. Dit is so rein, dit is so diep in hierdie. So, hierdie gedeelte wat ons nou gelees, noem teoloog, as hulle 'n opskrif sou gee, want onthou van 13 of 14 is al 'n opskrif. So as jy 'n opskrif sou gee, sou die opskrif hierdie onverstaanbare titel gewees het. Verbly jou oor die oordeel van God. Dit het veel opgehou. Is jy bly oor die oordeel van God? Wie was op hierdie kerk bly oor God se oordeel oor jou? Steeds die vraag. Maar ons almal gaan die uitdruk, ons gaan nou opsê, ons gehoor, hoekom ons oor die oordeel van God opgewonde mag wees. Ons gaan al opgewonde wees oor wat God nou vir ons gekom oorbreng. So dis 'n vreemde opskrif, wat 'n kontras is met ons tydsgees. Ons tydsgees sê, wees opgewonde oor jouself. Wees gelukkig in jouself. Vind vreugde en juig oor jou. Oor jouself, oor jou suksesse, oor jou prestasies, oor jou geld, oor jou roem, oor jou status, oor jou kind, oor jou huwelik. Wat ook. Ons tydsgees verleef ons nie in Gods oordeel. Want oordeel is wraak, oordeel is straf, oordeel is sleg. Staan in kontras met mekaar. Bly oor straf. Verheug jou oor iets wat nie goed is. Ons gaan verras word hier. Kom ons probeer dit verstaan. Ek het 5 punte wat ek graag saam met julle wil deurgaan. Ek dink Benji kan dit vir ons al opgooi. Ons moet die woord oordeel reg verstaan. Reg verstaan, wat beteken oordeel? Dan moet ons hierdie eerste donker gedeelte wat ons gesê het, daai donker stuk, daai depressie stuk, ons moet dit in konteks en lig sien. Op by 3 vers 17, by daai 3 mooi goed van die dans, stilte vrede, liefde. Ons moet mooi verstaan wat dit beteken, wat dit verwys na ons. Al die Ou Testament, 600 jaar voor Jesus Christus gebore is, word Sefania, skryf Sefania. So, hy het hier al iets 600 jaar voor Jesus gebore is, gesê, wat gaan gebeur? En dan laatstens, as ons uitgaan om te sê, wat beteken dit vir my? Dis hoekom jy kan God ontmoet, sy die woordigheid te wees saam met die gemeenskap van gelowiges stap bid, maar 'n wees wat ons sê, ons moet petisie kan uitstaan, wat ons lewens kan beter maak en kan verander. So kom ons begin by oordeel. Dit wat jy oor kan met lees, oor mense lees, wat mense op sosiale media skryf, dit wat in die koerante staan, dit wat jy nie sê, is iemand se oordeel. Wat beteken oordeel? Dis iemand se mening, dis iemand se siening, dis amper of iemand se kyk na iets,
op grond van, hoor maar, die volgende goed, die informasie wat hy het oor die saak of die persoon, wat hy oor gesien het, verlees het, maak hy 'n oordeel, op grond van die belewenis wat hy daar gehad het, tweedens, 'n belewenis, jy kry betekens met iemand te doen, en op grond van daai wat jy met te doen het, vertel jy vir iemand, maak jy 'n oordeel oor. Die derde waarop jy jou oordeel baseer, is oor jou waarheidssysteem, jou geloof. Want onthou, as jy glo, as 'n gelowige, gaan jy anders dink oor 'n saak as iemand wat glad glo. Jou oordeel oor iets gaan, oor iemand gaan bijvoorbeeld helemaal anders wees, as iemand wat glo of nie glo. En dan heel as die vierde waarop ons oordeel baseer, waarop ons oordeel grond, is maar wat is jou motief? Hoekom skryf iemand hierdie ding? Of hoekom sê iemand hierdie ding? Wat wil hy daardeur bereik? En dit is 'n baie belangrike vraag hier. Want baie keer wil mense iemand terugkry, iemand seer, iemand beswadder. Daarom sê hulle seker goed. En dit sal ook beteken valse goed wees, want dit die persoon bykom. Skade, shame, en diskrediet bring, terugkry. Ons sê beteken goed van mekaar of oor iets, omdat miskien in die kollig wees. Jy weet, omdat miskien belangrijk te kry. So jou motief, hoekom jy 'n oordeel maak, is toch alweer belangrijk. So daarom is dit van kardinale belang vir vriende en kinders, dat jy, soos ons in die begin gesê, hoe jy iemand se oordeel beoordeel, is baie belangrijk. So iemand spreek 'n oordeel uit op grond van sy mening, op grond van sy informasie wat hy het, of die motief wat hy het, of die belewenis wat hy gehad het, of op sy waardesysteem. En dis ek nodig lees hoe ek dit beoordeel, voordat ek dit glo. Met ander woorde, ek moet op 'n bietjie my huiswerk doen, sodat ek kan agterkom of dit waar is. Nou ja, ons hou nie van oordeel. Ons hou nie van 'n God wat oordeel. Baie mense het op my gesê, vir ons het 'n redelike probleem met daai een strofe van die Spesifiese geloofsbelijdenis wat altyd daarop was, wat sê, ek glo aan Jesus Christus, wat sit aan die regterkant van God, duidelik, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Oordeel bring vrees by ons, want oordeel word altyd deur ons gesien as straf. Nou, uit die Ou Testamentiese hoekyk, was dit nie waar. Soos moet ek kyk na wat beteken oordeel. Oordeel was totaal anders geboorte. Oordeel het nie dit beteken. Weet jy waar kom oordeel vandaan? Buiten die stad was daar was 'n poort waar die mense in die stad die stadspoort. Buiten die stadspoort het die ouderlinge en die leiers gesit, en dis waar die woord kerk vandaan, Ekklesia, uitgeroep uit die stad uit tot by die poort. So die kerk was buiten die stad, waar hulle dan oor die Sabbat van die dag 'n oordeel uitgespreek. Hoor jy, 'n oordeel. Dan het die oordeel by wyse van die uitspraak in die stad ingekom. As iemand onregverdig behandel was, iemand verkrag jou, iemand mishandel jou, iemand steel jou goed, iemand maak misbruik van jou, dan jy buiten toe in die stad te gaan na die ouderlinge en die diakens, die leiers, dat jy jou saak daar gaan stel, hulle die saak bespreek, en dan hulle 'n oordeel gevel. En daai oordeel was 'n goeie ding, want dit sou beteken, dat as daar verkeerd gedoen is aan die persoon, moet dit herstel, dit regmaak. Wat is dit nou? Niks. Met ander woorde, jy gaan na iemand toe, jy stel jou saak, en daai persoon tree as 'n ware vir jou op, staan vir jou in, en gaan maak die dinge reg, sodat jy nie meer langer swaar kry. So dit sou beteken dat oordeel is 'n baie goeie ding, want dit herstel, dit maak reg wat verkeerd is. Op die einde van die dag is oordeel net goed, want oordeel is eintlik net genade. So jy kan nooit oor God se oordeel praat sonder om oor God se genade te praat. Hier is 'n absolute genade boek van Stefania, waar jy lees van 1 tot einde, by die Oosterweg dit sien, die gemiddelde bring die genade daarby. En ek gaan nie vanmôre vir julle daarby bring, want dit gaan absoluut oor genade.
Want jy sien oordeel, wat ons reeds is 'n goeie ding, verskil van veroordeel. Die Engels maak dit makliker. Oordeel in Engels is verdict en veroordeel is judge. Ons sien nie goed, ons verwant, ons vermeng, ons sin bed, maar dit is, kom ons hou dit uit mekaar. Ons het gekeken, wat is oordeel in die Ou Testament soeke? Kom ons kyk vandag, wat is oordeel, hoe oordeel ek het 'n goeie ding is vir ons vandag? Oordeel is 'n mooi kyk, 'n mooi siening, 'n mooi mening van bijvoorbeeld 'n persoon. Nou word 'n oordeel uitgespreek as daai persoon onderpresteer, as daai persoon die woorde wat jy van iemand het, en iemand doen nou iets baie lelijk en verkeerd, wat so ver af is van wat jy van die persoon dink, dan oordeel jy. Kom ons noem dan, bijvoorbeeld raas, mama raas. Mama raas as ek die koekies steel, en ek jou op dan oor dat ek het nie gesteel het. Hoekom raas mama? Mama se raas is nie op jou te help nie. Mama se raas is nie om jou te vernietig. Mama se raas is nie, mama raas wat sy lief is, want mama dink, jy kan baie beter doen. Mama verwag eintlik nie van jou om so ver onder jou potentiaal op te tree. Dis net vir die woord te bedoel. So wanneer 'n man of 'n vrou iets vir mekaar sê wat ons nie hou nie, dan sê 'n man en 'n vrou vir mekaar nie om die ander af te trek. Jy sê dit en jy sê ek op, dat jy kan ek beter doen. En dis net die doel van oordeel. Terwyl veroordeel, wat judges, het 'n baie lelike kyk. Dis 'n kyk van ek hou nie van iemand nie, en daarom wil ek hierdie persoon bykom, ek wil hom te nakom, ek wil hom kritiseer, deur regter oor hierdie persoon se lewe te speel, oor wat hierdie persoon doen, speel ek regter, ek maak 'n vonnis spreek, 'n vonnis af uit teenoor hierdie persoon, want ek bevind hierdie persoon skuldig. So die bottom line van veroordeel is dat jy eintlik alles verpersonifiseer. Nou, wat beteken dit dan? Jy spreek nie die daad aan, maar die persoon self. Daarom is judge so devastating. Daarom haat mense. En hoe verkeerd mense al gesê, don't judge me. Want judge is 'n vonnis. Jy skuld klaar, jy kry kans om jou saak te stel. En dit bring groot verwydering tussen mense. Jy is nie naby mense wat jou judge. Kom ons wees maar eerlik. Jy vermy dit alle koste. En baie mense, kom ek oor hierdie punt aan praat, baie mense, in die tyd van COVID, sê eintlik dat God ons judge met die COVID oor ons straf oor ons sonde. Dan haal profesie aan uit konteks in, en bring dit nie in konteks soos ek nou jy gaan bring dit voel, onder die ure oor goede gelees. Jy kan nie te sin in die Bybel uithaal, geen sin, en moet nie daarna te gooi. Jy moet hom altyd in sy konteks sien, daar's 'n agtergrond. Dis hoekom ons 7 jaar moet geleer, om regtig die diepte van die goed, dat jy kan skade doen. Soos die volgende, dat daar mense is wat die Here Jesus liefhet, wat so dankbaar is dat daar 'n hel is, want toe sekere mense wat hulle judge, nou sê gesê, jy spreek 'n oordeel op grond van jou belewenis, of die informasie wat jy vir iemand mense het, of jou motief, is dit toch so dankbaar op sy hel, want toe hulle hierdie mense kan stuur. Of het nou van homoseksualiteit is, en of het nou gaan oor abortus, of wat sy ethiese sake ook al is. As geloofigheid het gesê, dit neem my goed vanuit jou ethiek en uit jou moraliteit. Maar jy moet dit nie nooit gebruik om iemand help te stuur. Want dit is nie wat God ons voorgedoen. Dan sal hy gesê, wees Peter. En die sin, bring die hel in mense, wees chips, wees 'n fiery torch. Nee, wees 'n lig, wees soet, wees deeg, suurdeeg. Maak die wêreld mooier. En vandag hoor ons dat Safania se boodskap, soos wat baie mense
van vers 1 tot 3, sou mense sê, Sofonia se boodskap is dat God gaan kom straf. Die dag van die Here kom, die oordeel kom, die ramp, die ellende, die vernietiging kom. En vandag hoor ons, dis die gospel. Dis die oordeel van die Here. 3 vers 17 is die oordeel. Van ons 1 tot 3 vers 13 is die agtergrond. Sofonia skets die omstandighede. En dan kom hy by, hier is die verdieping. Hier is die som totaal van wat God na vir wil sê. En dan sê, daai 3 mooi goed in vers 17. So die punt is, dat God deur Sofonia regtig die volk wil verander. As Sofonia oor die dag van die Here praat, is dit nie veronderstel om hulle bang te maak nie. Hoor mooi wat sê die volgende vers in hoofstuk 2 vers 1. Waar hy praat oor die dag van die Here. Hoor mooi wat is Sofonia se doel en sy motief eintlik. Is dat dit tot bekering sal kom. Soos met sy oupa in sy tyd. Hy wil wat sy oupa Hizkia gedoen het. Wil hy ook nou hier doen. So hy sê nie van firebrand en weet jy van burn in hell nie. Hy sê die ouens hoor mooi. Julle onderpresteer. God het 'n baie hoër ding van julle. Kom ek vertel julle wat binne God van julle. En dan kom hy by hierdie 3 goed uit. Met die hoop dat hulle sal bekeer. So, kom ons kyk dan. Kom ons kyk na wat is 3 vers 7. Ons het sê is 3 pragtige goed. Die Hebreëse woorde help ons bietjie hier baie mooi. Want by die eerste ene, God is vol vrede oor jou, is die 2 Hebreëse woorde daar, is eintlik dat God is opgewonde oor jou. Hy verheug hom oor jou, oor mooi. Want jy gee hom genot, jy verskaf hom plesier. Ek het nooit hierdie gehoor nie. Iemand het nooit verby gesien, vriend. Weet jy dat God is opgewonde oor jou? Weet jy dat jy verskaf hom genot en plesier? Hy glimlag oor jou in die hemel. Nee, ek het gedink, ek ken myself, die Here, dis wees. Hy brom oor my, hy is kwaad vir my, né? So, jy moet verras het. Hy moet sê vir die ouens, dis hoe God eintlik die Here, dis sy oordeel, sy uitspraak oor jou. Tweede, hy stil tevrede staan in ons teks. Nou die 2 Hebreëse woordjies hier is eintlik 'n baie mooi woord. Dit praat van grafeer of ploeg of grafeer, dit is iets oopmaak om iets binne te sit. Wat hy eintlik sê, hy sê God kom grafeer sy liefde in julle harte in. Dis my man, ek weet nie of julle mooi is. Soveel het hy julle lief gegee, omdat hy sy liefde in jou hart nie ingrafeer. Ek het nooit daarvan slaap gemaak. En dan die derde, en dit is wat ek in die neiging kom, maar dat hy sê, wie wil ek jy gehoor, sê die 2 Hebreëse woorde, soos ek al vir julle gesê het, hy praat van hy dans van vrede, hy gesing met jou, hy dans met jou, want hy het 'n welbehae in jou. God sê dis deur van jou. Die volgende, as ek dit kan opsom. Dis nou God se oordeel. Dis sy verdiep. Vir 'n klomp mense wat boos is en verkeerd lewe, sê dan die volgende. Julle is die geliefdes, die favorites van God, en wie hy sy liefde ingrafeer, omdat julle hom genot en plesier verskaf, julle gee hom 'n groot lekkerte, daarom is hy vrolik oor julle en dans hy met julle. Omdat hy welbehae julle. Dis my mooi. Stel jy nie aangeroep ek so aangeroep. Maar wat mooi, die woord julle, wat ben julle? 'n welbehae. Wie kan daar welkom my woord voor jou bly? Nee, kom maar julle. Doop. Wie word gedoop? Jesus Christus word gedoop en dan kom maar 'n stem in die hemel en sê, dit is my geliefde seun en weer welbehae. Weet jy wat gebeur hier? Ek sê gewoon nie, hier is 'n leerwys na Jesus toe, uit Sofonia, want baie mense sou dit is 'n vraag en spraak. Firebrand, help toe. Sy vernietig
daai liefde gaan lewendig word. Daai dans gaan regtig dans word, 'n dans kan word, omdat ek my seun gaan stuur om in die wêreld te kom dans. Want ek is opgewonde in die wêreld, ek gaan die wêreld nie los nie. Dat ek net vernietig word. Nee. Dit is my belangrijk. 600 jaar voor Jesus se op, vertel God alreeds wat hy met die wêreld gaan kom doen. Want nou, hy is 'n dans homself. Hy is God, Seun en Gees. En die Bybel sê dat hulle dans, 'n techno, Pentekoos met mekaar. En kom dans God. Want hoe dink jy dat Jesus dan op troue 600 liter wyn gaan maak? Want in daai tyd was die sien ook gewees, die volkmies, die priesters en die fariseërs, dat God is kwaad, God het straf, sy wraak is op pad. En Jesus kom en hy sê, dis popnieuws, dis fynnieuws. Maar God is die God van die fees. Daar maak ek 600 liter wyn wil drink. Dis Shabbat. It's beautiful. God wat met die wêreld kom dans, want hy is opgewonde oor die wêreld. Hy het 'n hoë druk van die wêreld, hy het 'n hoë druk van jou. Maar hy sê net hoe onderpresteer hy. En hy sê as jy onderpresteer, nou gaan ons 'n toebroodjie maak. Ons gaan 'n toebroodjie maak. Dit is 'n vers 17 maak, maar wat nie mooi weer is. Dis nou die ekkerny, dis nou die jam, kan ek maar sê. Toen jy ons van peanut butter en stroop. Dis die peanut butter en stroop, die twee broodjies. So die vers 17 is dat die jam of die peanut butter, 16 is die een broodjie en 18 is die ander broodjie. Wat is 16? 16 staan aan die woorde, moenie julle hande laat slap hang oor julle moederlose nie. En in 18 sê hy vir die ouens wat tree, en ander ouens wat huil. Tree is beskik. My familie Herman tree vanmorgen, sy maas gestaan in haar bed, net dood. Vind dit nou nie kom. Hy tree vanmorgen, sy hart is seer. So hierdie een kant kry jy mense wat moederlus is, wil op en wil koot. En dan hier kry jy mense wat heel depressed is. En die tussen kry jy die praktische gedeelte. Nou kyk nou mooi, sê die tussen gedeelte, sê God vir die volk, maar hy sê ook dat dit is wat nog gebeur in Jesus' tyd, dit word ons al van 'n profesie. Nou kom ons kyk net na die hande van slap beloos tree. As Jesus in sy tuisdorp, sy eerste preek gee, dan preek hy met Jesaja 61. En Jesaja 61 staan daar, iemand kom met 'n blye boodskap. En onthou jy wat die Engele gesê het, bring vir 'n boodskap van groot blydskap. Jesaja verwys aan. Iemand gekom met 'n blye boodskap dat die moederloses gaan opweer. En as jy daai woorde in die Hebreëus gaan afbreek, dan sê dit is die moederloses is iemand wat sy arm gebreek is. As jou arm gebreek is, dan hang jou hand. Jou hand is jy kan sommer jou hand werk. Jou hand is dit wat jou sterk maak, jou hand is dit wat jou staat sit dinge te verrig. Ons kom almal hier nou gekom vanmôre oor ons hande. Ons het opgestaan en ons het koffie gedrink, ons het iets gekyk met ons hande. Ons het gestaan en ons hare gewas, ons het ons klere aangetrek, ons het ons kar geklip met ons hande, alles met ons hande. So uit 'n Ou Testamentiese hoek uit verwys hande na jou brein. Want jy kan sommer jou brein niks doen. So eintlik wat hy hier sê is, baie mense se brein breek soos 'n ark. En as jou brein nat, dan kan jy nie heer. Slap hande kan nie dans, gebreekte hand kan nie dans. So dan staan in Jesaja uit dat hy sal kom om weer die arm heel te maak, dit gebreek is te herstel, sodat jy kan dans. Hy gaan oopbring. Hy gaan oopbring vir die geknaptes. En in Psalm 86 staan daar, mense sal sien hoe U al my trane afdroog. En dan sê Jesus self, geseënd is die wat nou tree en huil oor al die pynne swaarkere, ek sal hulle trane afdroog. En dan lees ons in Openbaring 7 en later in Openbaring 21, lees ons van dat God ons trane sal afdroog in die heilige stad, die hemel sal aan die trane wees. So Jesus verwys met ander woorde, of moet ek sê, Safanja verwys dat Jesus Christus as die dans van God, as die liefde van God, wat in die wêreld sal ingegraveer word,
kom om moedeloos is om te tel, vir hoop te gee, hy kom om tegen wat sy hart stikker te seer is, oor te doen is. Dis hoe as Sefanja sê, jy moet jy oor Godse oordeel. Jy moet dit kyk oor hierdie verse, dis net wat is, verstaan jy dit nou? Hoekom hou kan jubel en jy? Want Godse oordeel, sy uitspraak, sy mening, op die einde van die dag is om jou te herstel, is om dit wat stikkend is in jou lewe reg te maak, dit beter te maak, of dit nou een huwelik is, of dit 'n verhouding met 'n kind is, of dit jou gesondheid is, of dit jou finansies is, God wil dit beter maak, hy wil dit mooier maak. Dis wat sy seun Jesus Christus stuur, om dit in daai tyd 2000 jaar terug te kom demonstreer en dan die Heilige Gees uit te stort, sodat dit tot vandag tot nog kan plaasvind. En daarom sê hy, sy laaste vers, julle sal julle eie oë sien. Nou ek het aan my eie oë gesien. Ek het aan my eie oë gesien, hoe God iemand sy lewe omdraai. Daar is dit is waar, ek het my oë gesien. Ek het my oë gesien, hoe God my omgedraai. Hoe God my nie gemaakt, hoe God my verander het. So God sy oordeel is nooit om my te straf, maar God sy oordeel is sy genade oor my lewe te laat uitspeel. Deur Jesus Christus wat aan die kruis sterf in my plek. So ons moet onsself nie oordeel deur na onsself te kyk in die spieël, of ons waarde, of ons identiteit, of ons beriete, en wat ons doen nie, maar ons moet kyk na die kruis. Want die Switsers in die lokale mark het gesê, groei en verander, kom nie deur introspeksie te doen, en dan 'n lys van sondes op te stel, waarvan jy 'n prys moet gaan betaal, 'n boete gaan betaal, of 'n straf daarop te vat, dan sal jy verander. Wat het gesê? Die enigste manier hoe jy verander, is wanneer jy in genade vasloop. Want dan besef jy, ek verdien dit nie. Ek verdien nie 'n God wat my wil dans nie, en met my dans nie. Ek verdien nie 'n God wat oor my glimlag nie. Ek verdien nie 'n God wat verheug oor my verbly is en opgehoor oor my. Ek verdien dit nie. Ek is eintlik voorstel om hom anders te voel, want ek is stil te leer. En dan gebeur dit. Hy raak of my kwaad nie, hy haat my nie, en hy is nie bevoederd vir my nie, maar hy my seën. Kan anders as dank te bevader. So die hele doel met hierdie boek, het ons gesê, is dat Sefanja wil sê, verander die lewens grond van God, wat hoor ding van julle het, en so lief, dat hy homself vir julle kom gee. Hy is die krygsman, wat jou lewe wil besluit. So weer wat kan ons glo God? Ons kan jy van Sefanja glo. Ons kan jy glo, dit is die waarheid. Maar Pilatus vra vir Jesus, wat is die waarheid? En sê Jesus, hy staan voor jou. Want Jesus sal net voor dit sê, ek is die weg, die waarheid van God. Sy Ou Testamentiese profesie. Jy eie oos in jy sien, dat dit wat God net sê, waar sal word. So jy ek kan glo. Dis waar. So is dit af. Die vraag is, glo jy dit? Glo jy hierdie oordeel van God, wat jy vanmôre nou gehoor het? As jy dit glo, jy bou jou lewe op, dan sal dit jou lewe verander. Sal jy anders begin dink? Sal jy dink voor jy praat, sal jy dink voor jy doen? Maar is dit wat God vir my verwag? Of onderbesteed ek nou hierdie dink? Ek wil anders, ek wil beter. Ek wil hom verheerlik, ek wil vir hom dankie sê, vir sy genade. Maar die vraag moes vir my gewees het, hoe kyk ek na mense? Kyk ek met 'n judgmental kyk, van ek wil kyk waar hulle verkeerd doen, en dan wil ek met 'n hel te stuur, met 'n shame, hart, veroordeel, of kyk jy met mense soos wat God na ons kyk, sag. En jy sê eerder net wil help as wat jy wil verdoen. Sê eerder net belief het, want is wat Jesus gedoen. Even die wat so verkeerd geleef het, het net lief gehad.
Ek dink as jy hierdie woorde reg verstaan, kan jy nooit jouself verkamp sien teenoor ander mense. Ja, kan jy nooit mense help te judge. So Here, baie dankie dat U op 'n baie mooi manier met 'n baie oop boek met ons praat, met 'n ryke taal, pragtige terminologie van hoe U raak oor ons voel en dink. En daaroor hoe U oor ons voel en dink en vel en vlees en lewe word in Jesus. Hy het kom verbeeld tot aan die einde van die kruis, waar hy alles wat op my kom opneem. Dankie vir dit. Mag dit my hart verander, dat ek ook liefdevol teenoor myself sal wees, en nie na myself judge oor my voete van gister nie, maar ook nie ander mense heeldag judge oor hulle voete, wat ek dink, na oordeel is, verkeerd is. Help ons meer met toleransie en verdraagsaamheid, en 'n baie demokratiese tyd waar mense hulle kampus en allerlei veroordelings heen en weer slinger, nie bedenkings oor daar te sit, dat ons sal waak om nie daar deel te doen. Maar eerder sal waak om agter die skerms en te dien en op te praat, opbouend te praat, hoop te praat, moedig te praat, in plaas van afpraat, negatief praat oor die tyd wat ons is. Help ons daartoe, Here. Amen. Kom ons sing saam. Light of the world, you set down into darkness.
Amen. Willem, die Here weer gesien. Ons moet soms sê hier. Ons het alles net vir ons opgestel, alles verander. Al die blare, kyk hoe mooi was. Vir jou God is altyd agter die skerp besig in ons lewens. Baie dankie kinders, vriende, families, huwelike, dit dankie dat jy was. Moeite maak om met te luister, ek loop, bel my, ek kon nie verstaan my beter, as jy nie, bel my, praat met my, verdiep, verander, verskil, wat ook al, maar ek is opgevonder oor die termijn, ek gaan volgende sondag nie by die dienst breek, ek breek dan tweede week by die 10 uur dienst, volgende sondag by die 18 dienst, dan gaan ons dit helpen kyk, so ons gaan weer terug. So ek is verskriklik opgevonder op die rindom uit hierdie ou boeke, wat vir jare die toets van tyd hier staan. Kyk die mense die Bybel gehammer en allerhande. It's not gonna happen. Because it's true. It's true. And because it's true, it will keep on living. Because it's alive. It's alive in me. It's alive in you. So kom ons sluit af en ja, julle is op 10 uur kom in vloeityd, Peter. Ek sal julle nie daar kom, julle in vloeityd. Nou na 11 uur wil ons nog op buiten, ons is nie mediteer. So julle moet van 9:30 kom, want julle moet julle kinders op volgende week, ek julle sal my hoor, maar van 9:30 tot 10 uur gaan daai ou katechisme deel, ons wat altyd nakerk, so af die groepes die by mekaar taai. Dankie, mag jy die vlikke dag hê, skryf vir die Roosman, vanmiddag, vir Roosman. Kom ons sluit af, oor dit waar God met ons moet praat, die ander kant van oordeel, genade. Kom ons sing. Ek het net gou sê die manne, julle sing vers 1, hoe sal julle lei, en dan dames, ons sing vers 2, en dan sing ons die rest van die lied. Almal saam vers 4, gaan ons die kans meneer. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, wat sy Vader was en ons Vader is, en die inwoning en die saamleef van God sy Heilige Gees wat ons elkeen wees.